Alright. Ons hy. Vriende, dis 7:00, ons gaan begin. Kom ons word stil en vra vir die Here, wat wil jy by hom hê vanaand? Wat wil jy hê met hy vanaand vir jou doen? Kom ons word sommer lekker stil voor die Here. Here almagtige God, baie dankie vir die groot voorreg om deel te mag wees van 'n geloofsgemeenskap. Here, dat ek nie alleen deur al hierdie geloofskrisisse en worstelinge hoef te gaan nie. Maar ja, Here, dat ons 'n liggaam is. En ja, Here, as ons nou voor U buig as 'n groep saam, dan vra ons dat U regtig die woord vir ons sal oopmaak. Dat U vir ons sal help om te verstaan en te hoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Hey, vriende, baie dankie. Ek wil vra dat julle Bybels oopmaak by Efesiërs. Paulus skryf ons 'n pragtige brief aan Efese, of eintlik was dit 'n brief gewees wat hy geskryf het as 'n, ek wil amper sê 'n omsendbrief wat na verskillende gemeentes toe gegaan het. Maar ons het die afskrif gekry wat by Efese uitgekom het. So ons het die brief gekry wat na Efese toe gegaan het, maar ons vermoed dit was 'n omsendbrief wat na verskillende gemeentes gestuur is. So vanaand hoor ons dit ook asof die Here dit stuur na Sjoerd gemeente toe, want dit was Paulus se bedoeling met dit, dat dit na elke gemeente toe gaan. So as jy nou 'n Bybel oopgemaak het by Efesiërs, dan wil ek jy met na hoofstuk 4 toe blaai. En as jy by hoofstuk 4 uitgekom het, dan gaan ons saam lees, ook vanaf vers 4. Daar is net een liggaam en net een gees, soos daar net een hoop is, waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Geliefdes, ek gaan die teks vir ons weer lees. Hoor die klem wat Paulus, jy kan jou Bybel mos nou sien, daar is, wat is daai, dit is 'n akiet wat daar op die ees is, né? Ek onthou nog my Afrikaans van 1990 af, ek dink nie dis te sleg, hè. Maar die beklemtoning van dit, elke keer van die een, daar is net een liggaam, en net een gees, soos daar net een hoop is, waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Vriende, ons is met die oordenkings en die pad wat ons in hierdie grendeltyd of lockdown of tyd van inperking, wat jy dit ook al wil noem. Ek begin met 'n reeks van geloofsgewoontes. Nou die geloofsgewoontes waarmee ek nou besig is, het almal te doen met ons verhouding met ander gelowiges. En die groot klem dat ons een is, die eenheid. So hier skryf Paulus dit baie sterk, hy beklemtoon dit, daar is net een liggaam. Wanneer hy in 1 Korintiërs 13, in 1 Korintiërs skryf, dan kry ons ook 'n sterk beeld van die liggaam. Net, dat is een liggaam. En daarom dat hy 1 Korintiërs 13 skryf, om hulle eintlik te leer, dat dis so belangrik in die liggaam, dat daai eenheid daar moet wees, wat absoluut die doel van die liefde is, om hierdie liggaam en hierdie mooi eenheid saam te bind. Wanneer Jesus bid, daar in Johannes 17, kry ons 'n pragtige gebed van Jesus. Eintlik, as jy gaan kyk, dan is dit die langste gebed wat ons van Jesus het, wat in die Bybel opgeteken is. En in daai gebed
gaan ek en jy sien hoe bid Jesus vir die eenheid van sy disippels. Al wat hy daar vra is, Vader, gee dat hulle een mag wees, soos wat ons een is. Nee, dis 'n ongelooflike klem op wat vir Jesus die belangrikste is, want onthou, dit is net voor die kruisiging wat Jesus dit bid. Nou moet ek en jy vir ons gaan vra, eerste ding is, as dit vir Jesus so belangrik is dit vir my so belangrik? En kom ek verduidelik gou, in die eerste plek, het dit te doen met die gemeente daar waar jy 'n lidmaat is. Weet ek is mense uit ander gemeentes uit, julle is altyd welkom saam met ons, maar vir elkeen van ons kom die boodskap na die gemeente waar ek en jy deel van is. In daai geloofsgemeenskap is ek besig om die eenheid te bou. Weet jy, niemand, en ek wil jy met dit baie goed hoor, niemand anders kan die kerk skade doen nie. Van die begin af, van dat daar kerk was, is die kerk vervolg. Deur al die eeue heen, is die kerk die slegste goed toegesê, en het mense die verskriklikste goed aan gelowiges gedoen. Niks van dit kan 'n duik maak aan die kerk nie. Die magte van die doderyk en die magte van die hel kom letterlik teen die kerk in opstand, en dit het geen effek op die kerk. Dit kan die kerk nie seermaak nie. Weet jy wat kan die kerk seermaak? Net hy self. Kom ek verduidelik dit vir jy op ander vlakke, dan gaan ons dit beter verstaan. 'n Paar van ons in hierdie groep is in hardloopklubs. Wat kan 'n hardloopklub skade doen? Een van my baie goeie vriende is in 'n ander hardloopklub. Ek kan nou van hulle klub sê wat ek wil. Dit gaan geen effek hê nie. Dit gaan 0 verskil aan hulle maak nie. Weet jy wat gaan 'n verskil maak? Hulle self. As daar tussen hulle verdeeldheid kom, en hulle eie mense sê iets, of benadeel die klub, ja, dan het dit 'n negatiewe effek. En dit het ons al hoeveel keer gesien. Ek is op 'n ander terrein in 'n karavaanklub. Net dieselfde daar. Ander mense kan maar sê wat hulle wil, dit het geen effek nie. Maar dat daai ouens daar onder mekaar begin beklei en stry, dan val die ding uit mekaar uit. Nou dieselfde is waar van die kerk. Ek gee nie ons ander mense goed oor die kerk sê nie. Die rapport kan partykeer die grootste spul gemors skryf. Kyk, ek kan eintlik nie meer verstaan dat enige iemand wat of Afrikaans is of 'n Christen is, die rapport kan lees nie. Maar in elk geval, ek kom agter daar's mense wat dit doen. Maar deur die jare probeer hulle om die Afrikaanse kerke af te kraak. En dit het 0 effek. Hulle kan dit nie regkry nie. Maak nie saak wat ander ouens van die kerk sê nie. Maar wat baie saak maak, is wat jy van jou kerk sê, waar jy lidmaat is. Dis bitter belangrik. En nou praat Paulus met gelowiges, want dit is die hartseer, dat van die begin af moet die Here mense kom aanspreek en sê, hey, die eenheid is belangrik. Moenie verdeeldheid bring. Ek moes 'n teks soek vir 'n vorige oordenking, het ek nou gesoek, waar is daai teks in Spreuke wat sê vriende of yster slyp yster, vriende vorm mekaar. En toe ek dit so opsoek, toevallig vang my oog 'n teks wat sê skinder veroorsaak verwydering tussen vriende. Dit vernietig die eenheid. So vriende, ek en jy gaan moet besef en vra, elke woord wat uit ons mond uitkom, is dit besig om die eenheid te bou? Of is dit besig
om verdeeldheid te bring? Dis 'n bitter belangrike vraag wat ek vir elke woord moet gaan vra. Wat gaan hierdie woord, dit wat ek nou wil vertel, wat gaan dit veroorsaak? En daar is iets wat ek dink verskriklik belangrik is. Voor dit alles. Wie is vir jou die belangrikste? Hier is die groot issue. Ek wil net gou seker maak, want ek het nou 'n boodskap gekry in die chat, so die ander moet ook vir my net laat weet, kan julle duidelik hoor? Want ek weet nou nie of daar fout is by my internet of by my stem of dit, dalk is dit die koue wat my vang, maar kan julle net, ek sien daar's al 'n thumbs up wat sê julle kan hoor, dankie. So as jy sukkel, sit maar jou oorfone in of sit die klank harder, maar ek is seker dit het iets met die koue te doen, dit moet wees, ek moet iets die skuld gee. Vriende, wat is vir jou die belangrikste? Paulus kom sê vir my en jou, as dit nie God is nie, as dit nie absoluut God is wat die belangrikste is nie, dan sal daar verdeeldheid wees. Waar die verdeeldheid in die disippels begin? Gaan kyk maar, gaan lees in die evangelie. Toe daai twee manne se ma kom en vra, hey, Jesus, as u nou daar in die koninkryk sit en regeer, kan ek 'n guns vra? Kan ek 'n guns vra? Kan my twee seuns, een aan die regterkant en een aan die linkerkant kom sit? Belangrike ereposisies. En toe begin die disippels onder mekaar beklei oor wie se belangrikste. Ek en jy gaan moet leer om van ons troontjie af te klim, soos wat Jesus dit gedoen het. Dink gou mooi, hier is Jesus, die Seun van God, die allerheiligste, die ereposisie in die heelal. Wat doen hy? Hy klim letterlik van sy troon af. Hy het nie daar vasgehou en sê, dit is my reg, ek het die reg om dit te wees. Hy het, maar hy het afgeklim, letterlik van sy troon afgeklim en aarde toe gekom. En wat kom doen hy as hy op aarde is? Hy kom dien. Word in 'n stal gebore. Ek onthou toe ek 'n kind was, het hulle hierdie Kerstonele uitgebeeld wat gemaak het asof dit hierdie mooi romantiese ding is. Hier sit Josef en Maria en die kindjie en die diere maak nogal sulke snaakse geluide ook tussendeur. Julle, dit was glad nie so nie. 'n Stal was 'n vuil, stink plek gewees. Jy is daar tussen, hoe moet ek dit nou mooi sê, tussen die dierepoef. Nee, daar is jy tussen die stink en die armstes was daar. Jesus kom in nederigheid. Hy kom was sy disippels se voete. Daarmee kom wys hy vir my en jou, deur dit alles, klim van jou troontjie af. Het gaan oor God se eer, het gaan oor God se naam, nie oor jou eer en oor jou naam. Baie keer moet ek en jy weer 'n vraag gaan vra. Wat is my motief? Wat motiveer my? Waar kom hierdie woorde van my vanaand? Waar kom hierdie behoefte wat ek het om dit moet op my manier gebeur? Waar kom dit vandaan? Is dit regtig van God af? Of is die eenheid belangriker? En vriende, as dit nou hier gestop het, dink ek nie dit was so moeilik gewees nie. Maar dit stop nie hier nie. Wat maak ek en jy met Christene uit ander tradisies? Aanvaar ek en jy, daar is Christene in ander tradisies.
Jy weet, dit gaan nie net NG Kerk lidmate wees, wat hemel toe gaan nie. Nee. Hoop jy weet dit. En as ons nou daar kom, en daar's nou Katolieke saam met jou, wat gaan jy maak? Ek was in 'n gesprek gewees, by 'n ou oomie, julle wat 'n dierbare kind van die Here Jesus Christus is, wat in 'n diep verhouding met Jesus leef. En hy is in die Katolieke Kerk. En daar kom iemand wat regtig die lelikste goed gesê het. Dink ek, wat sit in jou hart? Hoekom sal ons iemand so wil seermaak? Kan ek en jy saam met Christene bid wat verskil van ons? Kan ek en jy saam met Christene van ander volke bid? Kan ek aanvaar dat daar's ander Christene uit ander rasse ook? En ons is een. Is dit oukei vir ons? Want dit is wat die Bybel ons kom leer. Dat in die naam van Jesus is ons een. Mag dit nooit gebeur. Mag dit, Here, ons bewaar, dat dit nooit gebeur, dat ek en jy ander kerke hoef af te kraak, om ons eie kerk te regverdig nie. Dit kan mos nie die pad van die evangelie wees nie. God se pad is 'n pad van liefde en eenheid, wat sê, geseënd is die vredemakers. Geseënd is hulle, wat mense leer om te vergewe, om saam te kom en saam te staan. Daar is 'n baie mooi teks in die Psalms, waar daar staan, hoe mooi is dit, as broers so eengesind saam woon. Daar gee die Here sy seën, 'n lang lewe. Vriende, ek en jy moet maar nou na ons eie lewe kyk. Hoe lyk dit tussen my, en ek gaan die vraag vir myself moet vra, tussen my en my broers en my susters? Hoe lyk dit tussen my en my vriende? Hoe lyk dit by my huis? Hoe lyk dit by my werk? Bring ek verdeeldheid of bring ek eenheid? Hierdie eenheid is so belangrik, dat dit 'n kenmerk van die kerk is. Reg deur die eeue, wanneer mense gevra het, is dit 'n ware kerk of 'n vals kerk? Dan was een van die eienskappe die eenheid in die kerk. In ons belydenisskrifte staan dit almal. Ek glo in een heilige algemene Christelike kerk. Een. Eenheid is nie vir God onderhandelbaar nie. Dit kan ook nie vir my en jou onderhandelbaar wees nie. Ons gaan oor onsself moet kom. Ons gaan onsself minder belangrik moet ag. En die kerk van Christus en die Christus van die kerk baie belangriker. Ja, dit gaan nie maklik wees nie. Ons gebruik woorde soos ek moet myself kruisig. Dis nie 'n maklike ding nie. Dis nie veronderstel om maklik te wees nie. Dis vrek moeilik. Maar laat Jesus dit doen. Hou net aan hom vas. Wees net by hom. En laat hy dit doen. Dan kan jy dit maak. Amen. Kom ons bid saam. Ek wil 'n gebed eintlik vir ons lees, wat vir my ongelooflik mooi was. As ek nie die regte bladsy kan kry, jammer julle. Goeie Vader, help my om die take wat môre vir my wag, met 'n ligte hart
en gewillige hande te doen. Help my om in alle omstandighede dit vreesloos te doen, wat ek weet reg is. Bewaar my van skynheiligheid en pretensie. Maak my onselfsugtig, eerlik en sterk, sodat ek aan die einde van die dag nie skaam of skuldig hoef te voel. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Sorry. Vriende, ons het 'n klein bietjie tyd oor en ek wil geleentheid gee dat jy kan dit deel mondelings of jy kan daaronder tik en ek sal dit lees. Ek het 'n ongelooflike mooi tradisie gesien wat dit is een of ander skool in Amerika wat ek het nou by gesien het. Ek weet nie waar kom die tradisie vanaand nie. Maar hulle praat van at the flagpole. So jy gaan staan daar waar die vlag is, by die paal, en dan deel jy van watter moeilike goeders moet jy nou mee deel. En ek het gedink as of van u is wat wil saam deel oor wat moeilik is vir jou in hierdie tyd. En met COVID-19, ek meen, dit is 'n situasie wat ons nog nooit mee gedeel het. As daar iemand is wat iets wil deel, is julle baie welkom. Jy kan vir my aanduiding gee, of jy dit wil sê, of wil tik, dan sal ek dit lees. Ek kan maar net sê uit my eie situasie uit. Dit is vir my verskriklik moeilik. Een van die kinders in die gemeente, vir wie ek verskriklik lief is nou positief getoets vir COVID-19. En ek meen, saam met dit, hoeveel ander gemeentelede ook. Maar die blote feit dat ek nie daai mense mag besoek nie, dat ek nie daar kan gaan kuier en daai matriekdogter ek kom al vir 12 jaar lank 'n pad. Dis iemand vir wie ek 'n drukkie sou wil gee, en dan net vir troos en vashou. En ek mag nie. Wel, niemand mag nie. Nee, dis regtig vir my moeilik. En ek moet bely die hele finansiële situasie van dit alles vang ons ook. Weet nie, wil iemand nog iets deel? Daar's doodse stilte. Ja, vriende, dit lyk nie so nie, lyk of dit net ek is wat sukkel in hierdie tyd. Dan wil ek vir elkeen 'n baie geseënde aand toewens. Mag dit met jou goed gaan, mag jy warm bly, mag jy gesond bly, en seën en vrede vir julle. Ek wil graag die seën van die Here ook oor die uitspreek. Sien, hier staan iemand, dankie. Hier is iemand wat ek sê, dit is moeilik om te hoor dat my werkkollegas siek word. Ja, ek dink dis nogal baie waar, né? Dat dis nou mense wat jou vriende en familie is, saam met wie jy werk elke dag. En hier word hulle siek, so aan die een kant jou bekommernis oor hulle, aan die ander kant dan ook seker logies die vraag, né? Wanneer is dit my beurt? Okay. Dankie vir daai deel. So nie hier's nou dankie. Danica sê hartseer oor die wat hulle werk verloor het. Julle, dit's regtig shocking. Daar is ontelbaar werksverliese. So dis nogal vir ons 'n groot issue. Okay, Attie het nou sy hand opgesteek. Attie, wil jy praat of wil jy skryf? Ja, dankie. Hier sê iemand, dit is moeilik om so ver van familie af te wees en nie te weet wanneer hulle weer kan sien nie. Daar was vanmiddag 'n jong dame by my gewees, haar ma is in die begin van die jaar oorlede. En haar pa bly seker, ek raai nou rofweg so 200 km van ons af. En die moeilike ding, dat sy is bekommerd oor haar pa, en sy kan nie by my uitkom nie. En dan ook nog ander ouens wat in ander dele van die wêreld sit, wat nie weet wanneer hulle ooit weer by die huis gaan kan wees nie, né?
Dit is nogal moeilik. En dan is hier 'n baie mooi boodskap wat sê ons moet bid vir die bejaardes. Ja, julle weet natuurlik dat die ouerhuise almal toe is, in die sin dat hulle mag geen besoeke ontvang. Nee, want dis regtig jy kan dink 'n vreesaanjaende situasie is dit nou daar uitbreek. So kom ons bid spesiaal vir die bejaardes, ook die eensaamheid en die vrees waarmee hulle nou leef. Dan, ja, dankie. Hier is iemand wat baie mooi sê, dis moeilik om te sien hoe ander vriende finansiëel sukkel in die tyd. Daar's 'n spul mense vir wie dit eintlik moeiliker is om te sien hoe ander mense sukkel. Dis amper moeiliker vir hulle as wanneer hulle self sukkel. So, ja, baie dankie daarvoor. En ja, dan staan hier so net die besef dat niks weer dieselfde sal wees. Ja, dis die skokkende, nee. Ek dink in die begin het mense gedink, ag 3 weke is nie so erg, kom ons hou 3 weke uit en goed gaan weer teruggaan na normaal toe. Nou is daar nie meer 'n normaal nie. Goed gaan nooit weer dieselfde wees nie. Dit is eintlik 'n skrikwekkende besef. Ek dink ek het vandag gekyk, ons is op dag 110 of so iets in die lockdown. Dis verskriklik. Ja, vriende, dankie vir julle wat gedeel het. Dis baie, baie kosbaar. Ek wil vra, kom ons bid. Kom ons bid vir al hierdie situasies. Kom ons maak die moed en bid ons. Here almagtige God, het elke boodskap gesien, het elke boodskap gehoor wat gesê is. Ons wil bid, ons wil kom pleit, Here, vir niks minder as wonderwerke. Mense wat in hierdie tyd hulle werk verloor, Here. Wat nie vir hulle gesinne kan sorg nie. Wat die vernedering moet deurgaan om te vra vir kos. Ons smeek by U vir hulle. Ons bid vir ons eie finansies, van ons sukkel om alles bymekaar te bring. Ons bid vir mense in ouerhuise, al die bejaardes wat alleen en eensaam voel en hulle kan net niemand sien nie. Van hulle sterf in hierdie tyd sonder dat hulle vriende en kinders naby hulle kan wees. Here, ons bid vir elkeen se werksituasie, as mense rondom hulle by die werk siek word. En mense is bekommerd dat jy self kan aansteek. Ons wil dit alles voor U bring. En ja, Here, as ons nie weet wat in die toekoms wag nie, die onsekerheid van dit alles, is al wat ons het om aan vas te hou vir U. Help ons. Help ons om as een liggaam deur dit te kom. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie. Dankie vir julle ongelooflike diep deel. Ek het baie groot waardering vir elkeen van julle. Mag julle 'n mooi aand hê en lekker slaap. Goeie nagrus. Mag jy nie te koud kry vandag nie. Mooi bly. By julle.